Shuttle. Ek is Girl D en soos julle weet leer ons altyd iets amazing hier. So ek hoop julle is reg daarvoor vandag. So ek wil net vir julle vertel. Die een aand toe lê ek in my bed. Dis donker en ek kan nie lekker aan die slaap raak nie. En ek lê en ek luister toe na die geluide. Ek weet nie of julle dit ook al gedoen het nie. En ek lê en luister. En ek hoor ietsies. Nou sê ek soos, nee, ek gaan net my oë toemaak. Dit kan nie iets wees nie. Ek is veilig in my bed. Maar ek hoor dit toe weer. So geluid. En jes, ek raak bang. So bang. Nou lê ek in my bed, nou dink ek. As ek gaan huil of roep of skree, gaan my ma my hoor. En ek lê so en toe raak ek so bang en ek besluit toe net, weet jy wat, die enigste ding, want my ma het my gesê, as ek bang is, dan moet ek bid. Okay? So ek maak toe my oë toe en ek bid dat die Here my sal beskerm. En weet julle, toe begin ek minder bang voel, want ek voel toe, weet jy, die Here is by my. En toe ek my oë oopmaak, toe sien ek dis net my kat wat gekrap het by die deur. So ek hoef eintlik nie bang gewees het nie. Maar ons raak partykeer bang en dit is okay om bang te wees, maar ons is nie alleen nie. So ek het vir 'n amazing tannie Amai en sy gaan vir ons meer vertel van hoe ons nie bang te wees nie. En hoe Jesus by ons is. So ek hoop julle is reg om te luister, sodat ons nie meer bang is in hierdie lewe nie. Is julle reg? En go. Hallo julle, en ek wil vanoggend begin met 'n superhero trivia. Okay, trivia beteken net vragies en ons kyk wie van julle kan hierdie vragies die vinnigste antwoord en reg antwoord. Okay, die eerste vraagie is super maklik. Wat se superhero kan super vinnig hardloop? Ah, julle het dit. Dit is Flash. Ja. Okay, vraagie nommer 2 is: wat se superhero is so sterk? Hy het sulke groot muscles en hy kan 'n kar optel en hom ver weg gooi. Hulk. Ja, hy het sulke groot muscles, maar hy raak ek so super angry Hulk. Ja. Ja, en dan die laaste 2, die okay. Wat se superhero kan hoog in die lug vlieg? Ta-ta-da! Kan julle raai? Superman natuurlik. En dan die laaste ene. Wat se superhero het die gees van krag, liefde en selfbeheersing? Kriek kriek. Ek weet nie, maar raai wat? Die Bybel sê, dis jy, dis ek, dis ons almal. Ons almal is so superheroes. Ons het die gees van krag, liefde en selfbeheersing gekry. Wat? Waarvan praat jy tannie aan my? Okay, soos julle weet is ons in die boek van 2 Timoteus. En Paulus is besig om hierdie boek vir Timoteus te skryf en hy skryf vir hom in 1 vers 7 skryf hy: want God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Wow, Hulk het 'n superpower. Ja, nou kan ek ook vlieg en vinnig hardloop en maybe lasers met my oë skiet. Nee, dis nie hoe dit werk nie. Ek is nie daai tipe superhero nie. Nee. Sien, ons het 'n krag binne ons gekry, jy weet, om te doen wat ons moet doen, wat Jesus sê ons moet doen, en om mense met liefde te hanteer en om ons selfbeheersing uit te oefen net met kos en met goed wat rondom ons is. Jy weet nie, laat ons nie tempted raak nie. Maar toe begin van die versie sê ons het nie 'n gees van vrees gekry nie. Ooh, dun dun dun. Imagine gou Superman, hierdie cool ou wat soveel duisende goedertjies kan doen, wat kan vlieg en ek weet nie eers, ek dink hy kan dit goed met sy oë doen. Ek dink hy kan weld met sy oë. Ja, ek het dit gehoor. Okay. So imagine Superman was bang gewees. Hy was bang dat hy het nie sterk muscles nie. Hy was bang, hy het nie hierdie krag wat hy moet die goed optel nie. Hy was bang, hy weet nie hoe om mense met liefde te hanteer nie. Hy was bang, hy weet nie hoe om sy powers te gebruik nie.
Dink jy ons sou ooit 'n Superman gehad het dan? Maar ek dink nie so nie, want hy was te bang gewees. Misschien hy was nie bang gewees nie. Hy het geweet wat hy kan doen en hy het geleer hoe om sy powers te beheer. Selfde met my en jou. Ons hoef nie bang te wees nie, want ons het iets far greater as Superman. Ons het vir God. En hy wil by ons wees en hy wil ons help in hierdie om ons krag en ons liefde en ons selfbeheersing om dit reg te kry. Dit sê ons moet vas staan in die waarheid dat God by ons is, dat hy daar is vir ons. Ons hoef glad nie bang te wees nie. So wanneer jy in jou bed lê vanaand en jy dink, "Ag, ek is so bang vir die donker. Ek hou nie daarvan nie. Ek weet nie hoe om dit te doen nie." Dink net gou, God is by jou. Hy is die heeltyd by jou en hy help jou en hy het 'n krag binne jou gesit wat jy nie hoef bang te wees nie. En hy het liefde binne jou gesit om vir mense om jou lief te wees. So wanneer Jesus in ons harte is, het ons krag. En ons hoef nooit weer in ons hele lewe bang te wees. Ok julle, so ons gaan nou besig wees om hierdie wonderlike craft te doen. En ek hoop julle is net so opgewonde soos ek. So julle gaan hierdie bladsye kry met hierdie ronde sirkeltjies op, né? Dan wat jy nodig gaan hê is gom en 'n skêr. Maak dit seker jy knip nie jou vinger raak nie. Ok. Wat jy dan gaan doen is jy gaan jou sirkeltjies begin uitplak. Ag ek bedoel uitknip. En dan as jy dit kry, dan gaan jy dit vat en soos wat jy sien is hier 'n driehoekie op, okay? Al hierdie is verskillende versies. Hierdie is nou in Jesaja 41 vers 10 en dit sê moenie bang wees nie. En dit gee vir ons 'n hele storie van hoe God se genade en sy krag by ons is altyd. So wat jy gaan doen is, jy gaan dit vou op daai een lyntjie. Vou jy dit buitekant toe, dat jy nog steeds die versie kan sien. Doen dit aan al die kante. Dan gaan jy so 'n mooi driehoekie hê. Okay. Dan vat jy daai kante en jy vou dit weer vorentoe, want nou het jy 'n riglyn van waar jy moet vou. As jy dit gedoen het, dan gaan jy dit nou met die res van al die sirkeltjies ook doen, dat dit so toegevou is, soos dit. Doen dit gou vinnig met jou ander sirkeltjie ook. Kyk mooi. Vou dit. Great. As jy nou al jou sirkeltjies gevou het, gaan jy jou gom vat en jy gaan aan daai kante gom smeer. Jy vat dit aan hierdie kant, aan daai kant en so. Doen dit op al joune en dan gaan jy dit so vassteek aan mekaar. OK, sien julle, daar's nou my twee nou vas. Moek seker jy pallag hulle mooi dat hulle gelyk is. En as jy almal van dit so gedoen het, dan gaan jou balletjie so lyk. OK, so die doel met hierdie balletjie wat jy nou gemaak het, is elke keer as jy bang is of alleen voel, dan vat jy jou balletjie, jy gooi hom in die lug en dan kyk jy waar hy geland. En myne het op Filippense 4 vers 7 geland en het sê dat die vrede van God wat alles oorskry, okay, alle verstand te bowe gaan, sal by jou wees. So jy kan dit gaan lees en dan voel jy beter en nie meer bang nie. Okay, so gaan maak jou balletjie en moenie bang wees nie, want Jesus is by jou. Baie julle!